daar spissies in die water, kijk hoe zwemmen rond. Daar spoorkies in die lucht, en daar is dieren op die grond. Daar is bloemen in die velden, daar is rieten in die vlei. Wie zou dit als gemaakt het? Die Heere, ja, is hy. Daar is visies in die water, kijk hoe zwemmel rond. Daar is volkies in die lucht, en daar is dieren op die grond. Daar is bloemen in die velden, daar is rieten in die vlei. Wie zou dit als gemaakt het? Die Heere, ja, is hy. Wie zou dit als gemaakt het? Plante het water nodig om van te leef. Die visies waarvan ons nou so lekker gesing het, bly in die water. En diere soos kamele kan net een keer water drink en lang daar sonder wees. Het jy geweet dat ek en jy eintlik 8 glase water op 'n dag moet drink? En nou sien ons ook hoe belangrik water is, sodat ons ons handjies daarmee kan was en nie siek word nie. Ek lees vanoggend saam met julle uit Johannes 7 vers 37 en 38. Dit sê, op die laaste dag, die groe dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Maats, hieruit leer ons, Jesus is altyd by ons en hy help ons altyd. So les hy ook ons dors. En Jesus maak ook van ons fonteine waaruit ander mense kan drink. Met ander woorde, hy maak ons vol van sy liefde en omgee, sodat ons ook ander se dors kan les. Hoe wonderlik is dit nie? Liewe Jesus, dankie dat U ons so lief het. Ons wil vandag vir U kom sê, ons wil ook fonteine wees wat somme oorloop van U liefde en omgee vir ander mense. Here, kom maak ons vol van U, sodat ons elke dag kan leef soos wat U wil hê ons moet. Amen. Ons 'n waterbakkie vir voels en dit sal jou daaraan herinner dat ons ook soos die voeltjies wat in ons tuin kom water soek, ons ook gereeld na Jesus toe sal gaan, dat ons sal bid en sal Bybel lees en van sy lewende water sal drink. Maar dit herinner ook vir ons dat ons ook 'n fontein kan wees vir alle mense en Jesus se liefde en omgee so ook aan hulle kan uitdeel. So, wat jy nodig het, is 'n 2 liter bottel. Jy gaan net die onderkant daarvan nodig hê, 'n stukkie tou, 'n kraamdrukkertjie, 'n skêr en ook ander versieringkies van jou keuse. Vra vir mama, papa, oupa, ouma of 'n tannie en 'n oom om jou te help om die onderkant van hierdie bottel af te sny. Dan 2 gaatjies reg oor mekaar in die kante van die onderkant van die bottel. Sny dan vir jou 'n lekker lang stukkie tou. Steek die tou deur die gaatjies en maak 'n knoopie aan elke kant. Soos wat jy wil.
is om hom vol water te maak en in die boom te gaan hang.